Hallo community family, wat een voorrecht is het om weer eens met jullie te kan kuier rondom een paar gedachtes. Ik wil graag met jullie deel. Vanochtend het ons als een groep mannen bij elkaar gekomen weer oor Zoom, waar ons altijd samen rondom die woord van die Here vergader en ons as mannen ook ons dinge wat op ons hart lê met elkaar deel. En vanochtend was daar iets wat nogal baie sterk naar voren gekomen het, en dit was dat ons kinders hierdie hele inperkingstyd in COVID geweldig moeilik ervaar. Nou, ons trek vandag nou by dag 506 van die inperking. En weet julle, ons kinders is in een geweldige grootstuk onzekerheid gedompel. Het is goed by die skool loop nie soos wat het moet loop nie. Hulle vriendskapkringe is nie wat het moet wees nie. Hulle moet by die huis wees. Hulle kan nie sosiaal regte gaan verkeer nie. Kom het by die huis, dan sien hulle my pa en ma's ook nie lekker vir mekaar nie. Van hulle se families word uit mekaar uitgedryf as gevolg van die inperking. Pa verloor dalk 'n werk of pa weet nie om vir alles te voorsien nie. En dit alles bring spanning nie. En bo dit alles is daar dan ook natuurlik nog familie en vriende en maats wat ook hulle lewens verloor as gevolg van COVID. En al die goed bring 'n geweldige klomp spanning mee by ons kinders. En hierdie spanning gee ook aanleiding tot depressie. En was die gevoel vanoggend ook geweest, maar hoe nou gemaak met dit alles? Waarheen vat het vir ons? Want iewers ergens op 'n kom moet ons 'n antwoord ook gee vir ons kinders. En as ons praat van ons kinders, bly ons groot mense ook nie agter nie. Want van ons verloor ons werk, van ons weet nie of ons huise kan behou nie, hoe sit ons kos op die tafel nie, motors wat dalk verloor word as gevolg van dit. Dit is net 'n legio van probleme. En binnen dit alles, het het vir my vanoggend laat dink aan 'n kursus wat ek so tyd gelede bygewoon het, ek en Alina, tyd gelede, paar jaar gelede, Growing Kids God's Way. En na die einde van die kursus was daar eens geweest dat het gaan nie eindelijk oor Growing Kids God's Way nie, het gaan eindelijk oor Growing Parents God's Way. En een van die beginsels wat in hierdie kursus na vore gekom het was Couch Time. Nou, van julle mag dalk bewus wees of bekend wees met die term couch time. Dit is waar pa vanmiddag by die huis kom na werk of ma kom ook by die huis na werk en pa en ma skuif die kinders eers een kant en sê vir hulle, wou hierdie volgende 10 of 15 minute is papa en mama se tyd waar ons twee nou met mekaar gesels. En dan gaan sit ek en my vrou teenoor mekaar en ons deel met mekaar wat die dag met ons gebeur het. Iets wat goed was wat met jou gebeur het, en iets wat ook sleg was wat met jou gebeur het, en so deel my vrou ook dan met my weer iets, en so luister ons na mekaar, en as jy kinders wil inbreek maak, jammer, staan het geen kant, dit is papa en mama se tyd, en weet julle, hierdie ding leer vir 'n mens, om met mekaar te kan kommunikeer, dit leer ook vir 'n mens, dat jy wel jou hart moet kan deel, jy leer om sekere goed te verwoord, en iets van dit wil ek ook vandag met julle deel, en dit is dat elkeen van ons sit met hierdie goed wat binnen ons stoei en roei, en as iemand vir ons vrou hoor het met jou gaan, en sê, nee man, dit gaan baie goed, dankie. En die baie goed dankie is eintlik 'n groot leen, en weet julle, daar is 'n baie oulike liedjie wat Matthew West geskryf het, en as jy ergens op die koelie kans kry, gaan soek dit op YouTube, Matthew West se liedjie, Truth Be Told. En ek dink, elkeen van ons val in daardie slaguister, of slaggat, waar ons sê dit gaan goed en is besig om 'n leuen te vertel. Nou, wat het dit nou alles met COVID te maak? Truth Be Told en Couch Time. En vir my gaan dit daaroor dat ek wil bitte graag met julle deel wat Prof. Jan van der Walt in 2020, dit was, ek dink was in Mei 2020, gedeel het op Bybelkennis, toe daar vir hom gevra was, hoe maak jy as nou Christen met hierdie inperking? En hy het gesê, die Christendom is in sy diepste wese in verhoudingsgewortel. Gelowiges is geestelik een liggaam wat mekaar moet versorg en versterk en in liefde moet dra. En dan kan ons so voortgaan. Godse liefde vir mense op aarde het sy doel bereik as daardie liefde die mense na ander mense toe vloei. En daar het hy verwys na 1 Johannes 4 vers 7 en 12. En dan bereik en raak God se liefde almal. Dit gebeur deurdat ons onder andere mekaar help en bystaan as kinders en familie van God.
En hier het verwys na 1 Johannes 3 vers 16 tot 17. Gelowiges is en bly in gemeenskap, 'n geestelike familie wat na mekaar moet omsien en afhankelijk is van mekaar. En dit bring my nou die hele pakkie by mekaar, waaroor ons vanoggend ook gesels het met die manne. En dit is dat ek julle graag wil uitdaag om weer te gaan kyk na hierdie couch staan. Maar ek wil hom iets anders te noem. Ek wil hom graag noem familievergadering of huisvergadering. Ons allemaal is bekend met die term huisvergadering, want soos ons president die afgelopen tijd ons toegespreek het rondom nieuwe aankondigings, het ons altijd gepraat van ja, die president wil weer een huisvergadering roep. En ek wil elke van ons met oorweging daarin skenk om ook huisvergaderings in ons huise te roep. En die huisvergadering moet daar ook dan bepaalde reëls wees. Kan hem in die etenstafel gaan sit, kan in die sitkamer gaan sit, of in die kamer, of waar het ook al vir jou as familie gemakkelijk is. Maar, jy sit jou fone weg, jy sit die TV af, en dan gaan sit allemaal om die tafel. En elkeen kry een geleentheid om iets wat goed was, en iets wat sleg was met mekaar te deel. En so gaan jy rondom die hele tafel en allemaal deel met mekaar. En weet julle wat, hierdie ding wat ons so met mekaar deel, maak dat ons een forum skep binnen ons huis, waar ons als gemeenskap van gelowiges, want dis waar die gemeenskap van gelowiges nou lê, binnen ons huis. Geef vir ons die geleentheid om te hoor wat ons kinders sê, te hoor wat vir hulle goed was of wat vir hulle sleg was, dat hulle kan leer, daar is een veilige hawe by die huis, waar ons met mekaar kan gesels, en ons ons diepste wese ook met mekaar kan beginne deel, want papa en mama sit hulle harte ook op die tafel, en deel ook wat met hulle goed was of sleg was deur die dag. En as ons so ver gekom het, dan kan ons saam gaan en ons gaan saam beginne bid oor dit wat ons op die tafel gesit is. En julle, daarin geef ons een forum waarin ons kan hoor wat ons kinders op hulle harte het. Het geef van ons een forum waar ons ons eie harte ook met ons kinders kan deel, so dat ons kinders kan sien, ons is net soveel mense as wat hulle is. Ons weet nie alles nie. Ons het nie mag en pag oor alles nie, maar ons weet waar ons ons anker set. En as ons klaar die goed met mekaar gedeel het, dan gaan ons heen en ons bid saam oor dit, en ons dra dit in die Here op, en glo my, daar sal 'n wêreldse verandering kom in jy, jou eie lewe, want jy gaan leer om nederig te wees, en ook in jou gesin se lewe. En ek wil graag hier dat julle dit in oorweging moet neem, en graag hier die challenge moet opneem, en het wel so toepas, want ek sê vir julle, daar is groot sukses in dit. En dankie dat ek dit met julle kon gedeel het, en ek sal graag via pastoor Chris hulle wil hoor, van enige iemand wat sukses daardeur behaal het, wat het vir hulle iets beteken het. En een mooie dag vir julle, kom ons sluit in die oë asseblief. Jesus, baie dankie vir die voorreg wat ons het om stil te mag word vir u. Dankie vir u liefde en vir u genade. En dankie dat ons weet dat u die groot vriend is, dat u die groot gewer is, dat u die groot en almagtige God is. Iemand na wie toe ons kan kom te alle tye, met wie ons veilig kan wees, wat ons alles voor u kan plaas, en dat u vir ons die nodige uitkomste sal gee, waar nodig en soos nodig. Daarvoor loof eer en prys ons in naam, om Christus ontwille alleen. Amen. Mooie dag vir julle. Dear Father God, today I surrender my life to you. Thank you for sending Jesus to die on the cross for my sin and for raising him back to life so that I can spend eternity with you. I am now your child. You are now my Father, and your Holy Spirit now lives in me. Today is the first day of the rest of my life. I love you. Amen.